Hi baie welkom in nog 'n bespreking van ons weeklikse les saam met SSL. Ons kyk hierdie kwartaal na saam met Christus in die smeltkroes en ons is hierdie week by les 6. En les 6 is ingespan met die krag wat God gee. En ons les vir vandag vir Dinsdag 2 Augustus is 'n gedissiplineerde wil. Hierdie week se geheteks wat ons in Kolossense 1 vers 29 in die Nuwe Afrikaanse Bybel lees dit soos volg. Daarvoor span ek my ook in en beywer ek my met die krag wat hy gee en wat kragtig in my werk. Kolossense 1 vers 29. Ek lees weer. Daarvoor span ek my ook in en beywer ek my met die krag wat hy gee en wat kragtig in my werk. Kolossense 1 vers 29, Nuwe Afrikaanse Bybel. Kom ons bid. Hemelse Vader, baie dankie dat ons weer saam kan kom hierdie les te bespreek en na te kyk. En ons wil u bid, Here, asseblief dat U tot elkeen van ons se harte sal spreek, dat ons kan weet wat U wil vir ons lewens is. Ons bid dit asseblief in Jesus se naam. Amen. Ek wil net herinner, druk asseblief die duim op knoppie en gesels met ons in die kommentaar gedeelte hieronder. Deel ook asseblief dit met u vriende en as u dit nog nie gedoen het nie, druk asseblief die subscribe knoppie en ook die klokkie sodat u in kennis gestel kan word wanneer ons die volgende program oplaai. Haai, baie welkom. Dankie dat u saam met ons inskakel vanmôre. Ons is um uh uh, uh elke oggend 6uur wat ons hierso op ons Facebook-blad en die YouTube-blad waar hierdie programme op uitgesaai word waar elke dag 'n les bespreek word. As u nie dit is hierso baie welkom. Deel hierdie asseblief met u vriende en druk die duimsknoppie, subscribe en sal u ook asseblief as u dit kan vind ons ondersteun. Die bank besonderhede is wel hier onder op ons YouTube-blad se so beskrywing van hierdie video. En ek sal dit ook in die kommentaar gedeelte sit sodat as u bydra wil maak, u dit daarna kan kyk. Kom ons gaan na vandag se les toe. Ons is by Dinsdag 2 Augustus, 'n gedissiplineerde wil. Nou die wêreld waarin ons vandag leef is deurweek met idees wat die emosies in beslag neem. Daar is groepe wat die opinie van die publiek beïnvloed en hulle doen dit deur op ons gevoelens of emosies te speel. Dis as dit moeilik in vandag se lewe om emosies nie deel van ons besluitmakingsproses te maak nie. Wanneer dit by besluitmaking kom, kan ons gevoelens dan die oorhand kry en veroorsaak dat ons nie rasionele besluite maak nie. Dan staan die gevaar dat ons 'n verkeerde besluit kan maak wat ons in 'n selfgemaakte vuurdoop indompel. 'n Besluit wat uit woede of hartseer of uit vrees gemaak word, het gewoonlik nie die beste uitslaa nie. Ons lees in Jeremia 17 vers 9 bedrieglik is die hart bo alle dinge ja dit kan jou onder 'n valse indruk oor die werklikheid bring met die gevolg dat jy swak besluite neem wat dan tot dieselfde opleggende vuurdoop kan lei nou dink 'n bietjie aan voorbeelde van Bybelfigure wat hulle deur gevoelens in plaas van die woord laat lei het wat was die gevolge hier is drie voorbeelde wat hulle gee ehm um, in Genesis 3 vers 6, 2 Samuel 11 vers 2 tot 4, en Galasiërs 2 vers 11 en vers 12. En uh, die eerste een gaan oor begeer. En ons vind dit in Genesis 3 vers 6. Dit is waar uh Eva voor die boom van die kennis van goed en kwaad te staan kom en die slang, die duiwel haar mislei. En dan lees ons verf 6. Toe sien die vrou dat die boom goed was om van te eet en dat hy 'n lus was vir die oë. Ja, 'n boom wat 'n mens kan begeer om verstand te verkry. En sy neem van sy vrugte en eet en gee ook aan haar man by haar en hy het geëet. So, ons sien hierso sy het begeer. En dan die tweede voorbeeld gaan oor wels en dit is hierdie verhaal van koning eh uh, Dawid wat met Bathsheba eh uh, omgang gehad het en saam met haar kind verwek het. Ons lees daarvan 2 Samuel 11 vers 2 en dit lees En dit nie aan toe Dawid van sy bed opgestaan het en op die dak van die paleis wandel. sien hy van die dak af 'n vrou wat besig was om 'n wat te neem en die vrou was baie mooi van aansien. En Dawid het ondersoek laat doen na die vrou en hulle het gesê: "Is dit nie Bathseba die dogter van Eliam, die vrou van Uria die Hittiet nie?" Daarop stuur Dawid boodskappers en laat haar haal. En toe sy by hom kom, het hy met haar gemeenskap gehad terwyl sy haar juis van haar onreinheid gereinig het. Daarna het sy naar huis terug gegaan. So dit was wel lus geweest. In die derde voorbeeld wat die lesie gee, is in Galasiërs 2:11 van 12 en dit gaan nie so oor vrees oor eh uh, eh uh, eh uh, Petrus wat die Jode gevrees het. Dit is Paulus wat hier praat na Galasiërs 2 vanaf vers 11 en hy sê maar toe Petrus in Antiochië gekom het het ek hom openlik teëgegaan omdat hy veroordeeld gestaan het want voordat sommige van Jokus afgekom het was hy gewoond om saam met die heidene te eet maar na hulle koms het hy hom teruggetrek en hom eenkant gehou uit vrees vir die wat uit die besnydenes is Nou Paul Petrus het baie gehad om te leer en hy het weer baie vier doop gegaan en hy wou nie gehardat dat die gelowiges ook deur daai vier doope onnodig moet gaan. Die daarom skryf hy in 1 Petrus 1:13: Daarom omgord die lendene van julle verstand, wees ligter en hoop volkom op die genade wat julle deel word by die openbaring van Jesus Christus. Nou waaroor is Petrus bekommerd hier en wat wil hy met sy lesers liewers doen? Nou Petrus was baie welbewus gewees dat die mense verstandend beheer is van die hele liggaam van die mens. En sou mens die verstand as beheerende element wegvat, daar groot probleme vir die liggaam sou wees. Stel jou voor jy loop langs 'n nou paadjie op pad na die herder se huis toe. En langs hierdie paadjie uh, is daar baie afdraaipaadjies. En by een van hierdie afdraaipaadjies sien jy dalk uh, 'n uitstalling van die mooiste Harold Davidsons en uh, uh en van die nuutste muskelkarre wat hier oor kan droom en hoe meer jy kyk hoe, hoe meer word jy naskierig en dit lyk so aanloklik en denk, ach, ek dink ag ek gaan net gou-gou kyk dit sal nie lank wees nie dit is mos nie ver van die pad af nie of dalk sien jy uh in 'n paadjie af 'n uh, uitverkoping van die mooiste skoene wat jou hart kan begeer of dalk die mooiste klere teen 50% afslag dan neem jy daardie afdraai en word so van tyd vergeete in jou opgewonde avontuur dat jy verlore raak in hierdie afdraaibaadjie. Want is besig om op jou gevoelens, emosies en begeertes te speel. En voordat jy kan kry, het jy verdwaal. En vind jy dit moeilik om van hierdie mooi goed te laat gaan? En dan is dit moeilik om jou weg terug te vind na die regte pad toe. Nou na die vraag aan die einde van die dag 'n Persoonlike vraag wat sê vir watter belangrike besluite bevind jy jou deesdae? Vra jouself die volgende af en wees eerlik. Laat ek my deër my gevoelens, emosies, my begeertes lei wanneer ek besluite neem of laat ek my liewers deur die woord van God lei? Hoe weet ek wanneer een van die twee kante my besluitneming rig? Reg. Daar is 'n persoonlike vraag Ek het drie skrifgedeeltes wat ek graag wat ek wil deel ter afsluiting. En die eerste ene is in Spreuke 3 vers 5 en 6 wat ek al hoevel keer gebruik het, maar dit is so waar. Want dit sê vertrou op die Here met jou hele hart en steun nie op jou eie insig nie. Ken hom in al jou weë, dan sal hy jou paaie gelyk maak. En dan die tweede ene is Romeine 12 vers 2 wat sê en word nie aan hierdie wêreld gelykvormig nie, maar word verander deur die vernuwing van julle gemoed en die oud die die Engels sê padre renewing of your mind sodat jy kan beproef wat die goeie en welgevallige en volmaakte wil van God is en as laaste met hierdie pragtige gedeelte in 1 Petrus 5 vers 6 tot 10 af wat sê verneder julle dan onder die kragtige hand van God sodat hy julle kan verhoog op die regte tyd werp al julle bekommernisse op hom want hy sorg vir julle wees ligter en waaksaam Wat julle teëstaan hierdie duiwel loop rond soos 'n brullende leeu en hy soek wie hy kan verslind. Hom moet julle teëstaan. Staan vasdig in die geloof omdat julle weet dat dieselfde lyding opgelê word aan julle broederskap wat in die wêreld is. En mag die God van alle genade self wat ons geroep het tot sy ewige heerlikheid in Jesus Christus Jesus nadat ons 'n kort tydjie gelei het, julle volmaak, bevestig, versterk en grondves. Kom ons bid. Hemelse Vader, baie baie dankie dat ons weet ons kan enige tyd na U toe draai wanneer ons verdwaal. Here dat U altyd oop arms vir ons wag. Here, ons lees van die herder telke male wat die skaap gaan soek en ons sê vir U dankie, Here, dat U nooit ophou soek nie. Here dat U soek tot U ons kry. Hoor asseblief ons roep roep ons roepstem. En help ons Here asseblief dan wanneer U kom om ons te uit te haal, dat ons U hand sal vat. En Here dat ons gewillig saam met U die pad reg sal vat. Dankie Here dat U ons nie as wese agter gelaat het nie, maar dat U U ons verfirm oor sondaars soos ons. Wees asseblief met elkeen van ons hier die res van hierdie dag en mag ons 'n seën wees vir ander. Ons bid dit asseblief in Jesus se naam. Amen. Datsai, baie dankie dat julle saam ons ingeskakel het vir vandag se les. Baie dankie vir julle gebede, dit word opreg gewaardeer. En uh baie dankie dat julle ook hierdie deel met julle vriende. Tot volgende keer. God se rykeseën.